Jesus het gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Die eerste Christene het bekend gestaan as die mense van die weg, want hulle het dieselfde pad as Jesus gestap. Hulle het saam met hom gestap. En hulle was op pad ergens heen gewees. En die plek waarna toe hulle op pad was, was die ewige lewe. Dis eintlik die lewe wat nie net nooit ophou nie, maar dit is die lewe wat die eintlike lewe is. Dis wat hulle gekry het as hulle op hierdie pad saam met hom stap. En dit is iets wat jy net eintlik kan verstaan, begryp, beleef as jy op die pad stap. Nie kennis neem daarvan nie. Jesus het gesê, Johannes 7:17, dat as julle doen, dan sal julle weet. En so het Simon Sirene, nie dat hy regtig wou nie, dat hy beplan het nie, was hy ingegooi om te volg, om te doen. En terwyl hy dit doen, toe kom hy agter en toe vat hy aan die lewe. Daar is soveel dinge in ons wat ons nooit sal beleef nie, regtig agterkom en besef, as ons dit nie begin doen nie. As ons doen, dan ontdek ons die waarheid daarvan en ons begin die lewe te ervaar. Dis die uitnodiging so vandag. Wat is die een ding wat jy intentioneel gaan doen om die manier waarop Jesus lewe na te volg? En kyk wat gebeur met jou.